Handelinge hoofstuk 4 Petrus en Johannes was nog besig om met die mense te praat, tot die priesters, die bevelvoerder van die tempelwag, en die seers op Petrus hulle afstorm. Die priesters en die ander was onthets omdat die apostels die mense geleer het en verkondig het dat die opstanding uit die dood deur Jesus se opstanding 'n werklikheid geword het. Hulle het Petrus en Johannes gevange geneem en hulle op na dit al laat was en het tronk gesit tot die volgende môre tog het baie van die mense wat hulle prediging gehoor het gelowige geword en die getal gelowiges het aangegroei tot omtrent 5000 die volgende môre het die raadslede die familiehoofde en die skrifgeleerdes in Jerusalem vergader ook die hoëpriester Annas en Caiphas Johannes Alexander en al die ander lede van die hoëpriesterlike familie was teenwoordig Hulle het die apostels voor hulle laat bring en hulle ondervra. Deur watter krag en in wies se naam het julle dit gedoen? Toe het Petrus vol van die Heilige Gees vir hulle gesê: Raadslede van die volk en familiehoofde, julle verhoor ons vandag oor 'n weldaad aan 'n siek man en oor hoe hy gesond gemaak is. Julle almal en die hele volk Israel moet weet dat dit in die naam van Jesus Christus van Nasaret is. Dat hy hier gesond voor julle staan. Dit Jesus vir wie julle gekruisig het, maar wat God uit die dood opgewek het. Hy is die klip wat deur julle die bouers afgekeur is. Jy is hy het die belangrikste klip in die gebou geword. Hy bring die verlossing en niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde aan die mense gegee waartoe God wil dat ons verlos moet word nie. Die opperraad was verbaas toe hulle Petrus en Johannes se vrymoedigheid sien. Want die raad het geweet dit is maar ongelede en eenvoudige mense. Die raadslede het hulle ook erken as volgelinge van Jesus. En toe het hulle nog bo-op die gesonde man by die apostels sien staan, kon hulle niks teen hulle inbring nie. Die raadslede het hulle toe beveel om die raadsaal te verlaat en uit die saak met mekaar bespreek. Wat gaan ons met hierdie mense maak? het hulle gevra. Dat 'n onmiskenbare wonder deur hulle plaas gevind het, is vir al die inwoners van Jeruselem duidelik. Ons kan dit nie ontken nie. Maar om te voorkom dat hierdie dinge nog verder onder die volk versprei, moet ons hulle met dreigemente verbied om weer in die naam van Jesus met iemand te praat. Daarna het die raad die apostels weer laat inkom en hulle beveel om glad nie verder in die naam van Jesus iets te verkondig of te leer nie. Maar Petrus en Johannes het vir hulle gesê: "Julle moet maar self besluit wat vir God reg is, om aan julle gehoorsaam te wees of aan God." Wat ons betref, dit is onmoontlik om nie te praat oor wat ons gesien en gehoor het nie. Nadat die raad die apostels daarbij nog ernstig gedreig het, het hulle hulle losgelaat. Hulle het dit gedoen omdat hulle geen rede kon vind om hulle te straf nie en vanweer die houding van die volk wat al die mense het God geprys oor wat daar gebeur het. Die man wat hierdie wonder gesond geword het, was ernstig al oor die 40. Nadat Petrus en Johannes losgelaat is, het hulle na die mede-gelowiges toe gegaan en vir hulle vertel wat die priesterhoofde en die familiehoofde alles vir hulle gesê het. Toe hulle dit hoor, het hulle almal saam tot God gebid en gesê: Here, dit is U wat die hemel en aarde en die see en alles wat daar is gemaak het. En U het deur die Heilige Gees by monde van ons voorvader Dawid, U dienaar, gesê: "Waarom het heidenasies te kere gegaan en net volke sinlose planne beraam? Die konings van die aarde het in opstand gekom en die heersers het saamgespan teen die Here en teen sy gesalfde." Dit is wat werklik in hierdie stad gebeur het. Herodes en Pontius Pilatus het met heidenasies En die volk Israel, saamgespan teen die heilige dienaar Jesus wat hier u gesalf is. En hulle het alles gedoen wat u vooruit beskik beskik en besluit het. En nou, Here, kyk hoe dreig hulle ons. Gegee dat u die dienaars met volle vrymoedigheid u woord sal verkondig. Laat u hand genesing bring en laat daar tekens en wonderwerke plaasvind in die, die naam van u die heilige dienaar Jesus. Nadat hulle gebid het, In die plek waar hulle bymekaar was geskit, hulle is almal met die Heilige Gees vervul en het met vrymoedigheid die woord van God verkondig. Die groot getal wat gelowig geword het, was een van hart en siel. Niemand het sy goed net vir homself gehou nie, maar hulle het alles met mekaar gedeel. Die apostels het kragtadig getuig dat die Here Jesus uit die dood opgestaan het en die genade van God was groot oor hulle almal. Nee een van hulle het gebrek gelei nie want die wat grond of huise besit het het dit verkoop en 'n verkoopprys daarvan gebring en vir die apostels gegee. Die het dit dan uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Josef, 'n Lewiet wat op Siprus gebore is en wat deur die apostels Barnabas genoem is, dit beteken iemand wat mense moet en praat, het ook die grond wat hy gehad het verkoop en die geld gebring en dit vir die apostels gegee.